Sê julle, goeiemôre. Dit is Sondagoggend, die 19de April en ons gaan vandag aangaan met ons kyk na 1 Johannes. En ons gaan aangaan in hoofstuk 2. Ek hoop dit gaan goed met julle, dat julle 'n lekker naweek het tot dusver en dat die vrede en die vreugde van Christus in julle is. So kom ons begin en ons bid saam. Baie dankie liewe Vader vir hierdie lekker dag. Baie dankie vir die ryklike seën oor ons lewens. Wil jy asseblief nou met ons gaan, waar ons kyk na u woord. Wil jy asseblief ons help, dat ons harte stil sal word. Dat ons onsself sal onderwerp aan dit wat u vir ons wil sê. Wil jy asseblief met my gaan, dat ek die woord reg sal uitverkondig. En seën asseblief hierdie samekoms, liewe Here. Ons bid dit in die naam van Jesus alleenlik. Amen. Ons gaan vandag net eers kyk na 'n bietjie hersiening van wat ons laas nog gekyk het, 2 weke terug. En dit was ook in 1 Johannes 2. Ons het gekyk na die bewaring van God se woord en dat die kinders van die Here sy woord sal bewaar. En dat wanneer sy kinders sy woord bewaar, dan is die uitvloeisel daarvan dat daar gemeenskap is met die Vader. Ons het ook dan gekyk daarna dat ons weet dat ons almal sonde het, of jy gelowig is of nie. Maar ons het gesien dat daar 'n verskil is in die effek van sonde op die Christen teenoor dit van 'n ongelowige. Ons het ook dan gesien hoe die bewaring van God se woord gekoppel word met die liefde en dat die wat die Here liefhet, sy gebooie sal wil onderhou. Ons het ook dan gekyk na die beginsels van die ou gebod en die nuwe gebod van die liefde en dat die gebod van die liefde op sigself nie nuut is nie, maar dat in die verpersoonliking deur Jesus Christus het daar 'n vernuwing plaasgevind in die gebod van die liefde. Hy het dit na 'n nuwe vlak toe gevat. En ons het dan gekyk na die opsomming van die wet soos gegee deur Jesus Christus en ons het gesien hoe die liefde die gebooie omvat. Beide liefde tot God en liefde tot ons medemens. So kom ons gaan dan nou aan na vandag toe. Ons gaan vandag kyk na 1 Johannes 2 van vers 12 af tot vers 17. Ek gaan gou eers dit vir ons lees van vers 12 af. Ek skryf aan julle my kinders, omdat die sondes julle vergewe is om sy naam ontwil. Ek skryf aan julle vaders, omdat julle hom ken wat van die begin af is. Ek skryf aan julle jong manne, omdat julle die bose oorwin het. Ek skryf aan julle kinders, omdat julle die Vader ken. Ek het aan julle geskrywe, vaders, omdat julle hom ken wat van die begin af is. Ek het aan julle geskrywe, jong manne, omdat julle sterk is, en die woord van God in julle bly en julle die bose oorwin het. Moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie. As iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees, die begeerlikheid van die oë en die grootsheid van die lewe, is nie uit die Vader nie, maar is uit die wêreld. En die wêreld gaan verby en sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. Ons gaan eers kyk daarso na van vers 12 af tot by vers 14. En Johannes begin daar en hy praat van hulle as sy kinders. En ons het aan die begin gesien dat hy hierdie term sal gebruik in sy brief en hoe dit verwys na sy liefde vir die mense aan wie hy skryf. Hy is regtig lief vir hulle, maar dit verwys ook daarna dat hy verantwoordelikheid vir hulle aanvaar. Maar nog meer as net sy verhouding met die mense aan wie hy skryf, gaan dit ook oor die mense aan wie hy skryf se verhouding met hulle hemelse Vader. Want ons wat gered is, ons het 'n verhouding met die Vader en ons is sy kinders. En David Guzik sê dat daar die 2 terme hierso gebruik word deur Johannes vir die Griekse woord vir kinders. Die eerste Griekse woord wat hy gebruik is teknia, en teknia verwys na die verhouding van 'n kind met 'n ouer. En dit verwys dan ook veral na die afhanklikheid van die kind met die ouer. Die tweede term wat hy gebruik is paidia, en dit verwys na die kind se onvolwassenheid en die behoefte van die kind om geleer te word, om kennis te ontvang,
om instruksie te ontvang. So wat dit hierso vir ons sê is dat ons het 'n verhouding met ons Vader as ons in Christus is, en dat ons 'n behoefte aan hom het. Ons is afhanklik van hom. En ons het natuurlik dan ook 'n behoefte om instruksie te ontvang van die Here af. Ons doen dit natuurlik deur sy woord, maar ons het 'n behoefte om geleer te word in hierdie lewe. So Johannes bevestig dan hierso daar in vers 12 dat daar vergifnis vir sonde is in die naam van Jesus Christus. Hy bevestig weer eens die vergifnis van sondes. Maar dan sê hy dat dit is om sy naam ontwil. Ons net so 'n bietjie net hierso seker maak dat ons dit nie verkeerd verstaan nie. Daar is mense wat baie waarde of dinge koppel aan die fisiese naam van Christus, asof daar een of ander mag of een of ander toordery agter die naam self sit. En dit is nie die naam self waar die krag lê nie. Die krag en die vergifnis lê in die werk van Jesus Christus en in sy persoon. So as hy verwys na sy naam, dan praat hy van Jesus Christus as persoon. Ons weet dat die naam Yeshua of Joshua of Yahshua, wat 'n dialek van Hebreëus jy ook al sou gebruik, was 'n redelike algemene naam in daardie tyd gewees. Daar's ander mense in die Bybel wat ook Jesus genoem was. So daar is nie een of ander krag in die naam self nie. Ons moet oppas dat ons nie te veel daaraan koppel nie, alhoewel daar in die naam van Christus vergifnis is, maar dit verwys na sy werk en dit verwys na hom as persoon. As ek byvoorbeeld gaan kyk na Handelinge 4 vers 12, waarna en die saligheid is in niemand anders nie, want daar is ook geen ander naam onder die hemel wat onder die mense gegee is, waardeur ons gered moet word. Ons weet byvoorbeeld dat die naam van Jesus is selfs vandag algemeen, veral onder die Spaanse gemeenskap. Is al baie mense wat hy Jesus genoem word, wat hulle vertaling van die naam van Jesus is. So dit gaan nie oor die rangskikking van die letters nie, maar dit gaan oor die persoon van Jesus Christus en in sy werk, sy oorwinning oor sonde. En as ons kyk na die beginsel van dat ons kinders van die Here is, of dat ons kinders van die Here genoem word, dit het natuurlik 'n spreekwoordelike waarheid, maar dit is ook letterlik. Wanneer ons wedergebore word, wanneer ons gered word, dan is ons soos babietjies in die geloof. Ons is wedergebore. En dit is spreekwoordelik, maar dit is ook letterlik as ons kyk na ons gees. En wanneer ons pas wedergebore is daar so 'n vreugde, daar is so 'n opgewondenheid daaroor. En dit is asof ons lig is, en ons word oorweldig deur die wonderlikheid daarvan, dat ons gered is en vrygemaak is van ons sonde. En dit hoort so, dit is reg so. As dit nie so is vir 'n wedergebore kind van die Here nie, dan is daar eintlik iets fout. Dit kan dalk wys daarna dat die persoon nog nie werklik die enormiteit van sy sonde besef nie, en besef hoeveel hy regtig van vergewe het, en die ontsettendheid van die genade wat hy ontvang het deur Jesus Christus. So dis goed en wel, 'n jong babietjie in Christus is baie opgewonde en het baie passie, en dit is goed en dit is reg so. Maar ons moet ook nie daar bly nie. 'n Kind van die Here is veronderstel om te groei, ons is veronderstel om te ontwikkel, ons veronderstel om deur die Bybel te lees en in gebed nader aan die Here te groei en meer van hom te leer. Ons kan kyk byvoorbeeld na die skrywer van die boek Hebreërs, wat gefrustreerd geraak het met Christene, wat hy gesê het wat basies babietjies gebly het. Hulle het nie ontwikkel in hulle geloof nie. As ons kan kyk na Hebreërs 5, vers 12 tot 14, daar staan, want hoewel julle vanweë die tyd leraars behoort te wees. Hy sê, julle is nou al lankal Christene, julle is nie nuwe kinders van die Here nie. So julle behoort eintlik, na al hierdie tyd, behoort julle eintlik al leraars te wees. Maar julle het weer nodig dat 'n mens julle die eerste beginsels van die woorde van God moet leer. En julle het weer behoefte aan melk en nie aan vaste spys nie. Want elkeen wat melk gebruik is onervare in die woord van geregtigheid, omdat hy 'n kind is. Maar vaste spys is vir volwassenes, vir die wat geestesvermoëns besit
deur die gewoonte geoefen, om goed van kwaad te onderskei. So ons is veronderstel om te ontwikkel in ons Christelike geloof. Ons is veronderstel om te leer, ons is veronderstel om die Bybel te bestudeer en te bid, en dan daardie dinge wat ons leer, is ons veronderstel om toe te pas in ons lewens. Ons is veronderstel om dit in te oefen in ons lewens. En soos wat ons dit inoefen in ons lewens, so word dit deel van ons gewoontes, en so ontwikkel ons deur ons lewens. En die Heilige Gees is wonderlik, vir julle wat al kinders van die Here is, wat weet hoe die Heilige Gees werk in ons lewens. En hy sal byvoorbeeld 'n sekere ding vir jou uitlig, waaraan jy nou moet werk. 'n sekere sonde in jou lewe sal vir jou uitstaan. En wanneer jy dit oorbrug het, en dit oorkom het, en dit oorwin het, deur die inwerking en deur die hulp van die Heilige Gees, dan sal die Heilige Gees vir jou 'n volgende ding gee om aan te werk. En in hierdie lewe sal dit altyd so wees. Ons kom nooit in hierdie lewe by die punt waar ons sondeloos is nie. So dit is 'n lewenslange proses. So, as ons kyk na ons teksgedeelte weer daarso, van vers 12 tot vers 14, daarso in vers 13 sien ons dat Johannes praat met die vaders. En die vaders is die mense wat al 'n lang pad met die Here loop. Hierdie is mense wat nou al gevorder het in hulle Christelike geloof, en hulle is volwassenes. Hulle ken die Here, en dit is nie noodwendig dat dit gekoppel is aan iemand se fisiese ouderdom. Dit gaan oor geestelike volwassenheid. Iemand wat die Here ken, iemand wat al gegroei het in hulle Christelike geloof. Mens kan 'n redelike jong mens hê, wat volwasse is in hulle geestelikheid, in hulle Christelike geloof. En 'n mens kan 'n ou persoon hê, wat pas wedergebore is, wat dan 'n babietjie is in die geloof. Maar normaalweg, soos wat die lewe gaan, is dit meerendeels die ouer mense, wat geestelik volwasse is. Maar dit is nie 'n noodwendige reël. Die onderskeiding is dat hierdie mense ken die Vader. En die spoed waarteen 'n mens ontwikkel, die spoed waarteen 'n mens 'n volwassene in die geloof word, hang af van die hoeveelheid tyd wat ons spandeer aan die dinge van die Here. Hoeveel lees ek die Bybel? Hoeveel bestudeer ek dit? Hoeveel tyd spandeer ek in gebed? En dit laat my dink aan Romeine 12, wat ons nou weer gaan lees, wat praat oor die vernuwing van ons gemoed, dat ons gedagtes en alles word vernuwe deur die inwerking van die Heilige Gees en deur God se woord en deur gebed, deur ons Christelike lewe uit te leef. Dan praat hy ook daarso in vers 13, praat hy met die jong manne. Nou dit verwys na die mense wat op die frontlinies is van die geloof, op die frontlinies van die geveg is. Dit is mense wat baie aktief is en baie passievol is. Mense wat kennis het van die woord van die Here. Hulle is al redelik volwasse in die geloof, maar hulle het nog baie passie, hulle het nog baie energie, en hulle oorwin die bose deur die goeie, deur die geloof en hoop en liefde, oorwin hulle. Dan kom ons by vers 15, baie belangrike deel hierdie, 1 Johannes 2 van vers 15 af tot vers 17. Moenie die wêreld lief hê, of die dinge wat in die wêreld is nie. As iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees en die begeerlikheid van die oë en die grootsheid van die lewe is nie uit die Vader nie, maar is uit die wêreld. En die wêreld gaan verby en sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. So as hy daarso in vers 15 praat van dat ons nie die wêreld moet lief hê nie, dan praat hy nie van hierdie aardbol nie. Hy praat nie van die grond en die plante en die diere en die dinge nie. Hy praat van die sisteem van die wêreld, die sondige natuur van die wêreld, die sondigheid van die wêreld. Dit moet ons nie lief hê nie. Mens kan byvoorbeeld as jy gaan kyk in Openbaring, dan word daar gepraat van die bewoners van die aarde. Daai term word baie gebruik. En waar daai term in Openbaring gebruik word, verwys dit na mense wat nie in Christus is nie. Verwys na mense wat nie die siel van God het. So, dit is waarvan hy praat, dat ons nie die sisteem van hierdie wêreld moet lief hê nie.
En as ons dink aan mense wat nou die bewoners van die aarde is, die manier hoe ons liefde vir hulle betoon, die manier hoe ons bekommerdheid vir hulle welstand wys, is dat ons die evangelie aan hulle verkondig. Ons vertel hulle van Jesus, ons vertel hulle dat daar redding is deur die evangelie van Jesus Christus. Dit is hoe ons hulle liefhet. En dan ook natuurlik die manier hoe ek leef, dat as hulle na my sou kyk, dat hulle sal kan sien in my lewe, dat daar iets anders is aan my. Die manier hoe ek praat, die manier hoe ek optree, is nie dieselfde as wat hulle gewoond is, hoe die res van die wêreld optree nie. Ook baie belangrik ook dan, is dat in die manier hoe ons optree, en in die manier hoe ons met hulle te doen het, dat ons nie goedkeuring vir sonde sal wys nie. Dat ons sal wys dat sonde is sonde. Soos ons leer in Romeine 1. Ons weet dat in Romeine 1 praat hy baie oor allerhande sondes en hoe die mens verval is in sonde. En dan in die laaste vers van Romeine 1 in vers 32 sê hy, mense wat al ken hulle die verordening van God goed, dat die wat sulke dinge doen, die dood verdien, die dinge nie alleen self doen nie, maar ook hulle goedkeuring skenk aan die wat dit doen. Ons moet besef dat ons geen guns of geen diens bewys aan 'n ongelowige persoon deur sy sonde goed te keur. Ons doen dit natuurlik op 'n mooi en 'n liefdevolle manier, maar ons praat altyd die waarheid. En as ons vandag so gaan kyk na Romeine 12 vers 2, en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie. Ons moet nie wees soos wat hierdie wêreld is nie. Ons is veronderstel om anders te wees. Maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, die vernuwing van julle gedagtes. Die Engelse vertaling sê renewal of your mind. Die manier hoe ons dink moet verander, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Jy sien, hierdie wêreld is gedompel in sonde, en ons is nie veronderstel om soos hierdie wêreld te wees nie. Dit is maklik egter vir ons, wat nog ons sondige natuur in ons vlees ronddra. Is dit maklik vir ons om gelykvormig aan hierdie wêreld te wees, om soos ander mense in hierdie wêreld op te tree. Dit is waarna ons hinker. Ons wil graag daardie selfde dinge doen, en op daardie selfde maniere praat, en so leef. En dit is ook waar, dat ons is in hierdie wêreld, en as ons so leef soos wat die wêreld leef, en as ons optree soos wat die wêreld optree, is daar 'n beloning in hierdie wêreld daarvoor. Mense sal ons eer, mense sal vir ons status gee. Mense sal dink ons is oulik, as ons lewe soos wat hulle lewe, en dieselfde sonde doen, as wat hulle doen. Maar die eer en die status wat ons hier op aarde sal verkry, sal ons verloor in die hemel as wat dit doen. Ek weet baie mense vandag rondom ons is baie gekoppel aan wêreldse besittings en dinge. Ons sal byvoorbeeld praat van iemand wat in 'n mooi kar ry of in 'n mooi huis bly. Ons sal sê daai persoon het dit gemaak. En wat daai term baie. Maar dit is nie hoe dit veronderstel is om te wees nie. Daar's geen sonde daarin natuurlik om geld te hê nie. Maar ons moet besef dat dit 'n gawe van God is. En die groot vraag is, waar lê my prioriteite? Wat is vir my belangrik? Dit is wat ons onsself moet afvra. Jy sien, daar is 'n eksklusiwiteit aan die Christelike geloof. Die Christelike geloof is anders. Ons glo dat daar net een weg is na die Vader, en dit is deur Jesus Christus. Op geen ander manier kan ons redding ontvang en kan ons hemel toe gaan. Op geen ander manier kan ons 'n verhouding met die Vader hê as deur Jesus Christus nie. Dit is 'n eksklusiewe geloof. Dit is nie soos die wêreld nie. Dit is of die een of die ander. In die ou dae, hier in die middeleeue, het mense probeer om getrou te wees aan hierdie idee van dat ons nie soos die wêreld moet wees nie, en dat ons nie die wêreld moet lief hê nie. En hulle toe in daardie tyd, eers het hulle self individueel afgesonder en byvoorbeeld in 'n grot gaan bly of iets. Ander mense het toe later dit meer formeel gemaak en kloosters gebou, en hulle het in die kloosters gaan bly. En
baie van hulle het dit gedoen, want hulle het gedink, hulle is dan getrou aan hierdie opdrag. En daar het baie positiewe dinge gekom uit die klooster idee. In die kloosters het mense baie kopieë van die Bybel gemaak, want dit is met die hand uitgeskryf nie. So dit was 'n goeie ding. Daar het ook baie tegnologiese ontwikkeling en geleerdheid in die kloosters gebeur. Veral in die gebied van die landbou het daar baie tegnologiese ontwikkeling gebeur in die kloosters. En dan ook baie van die kerkvaders, die groot teoloë in die geskiedenis, was in kloosters gewees en het daar hulle teologiese werk gedoen. En ons het baie daar uitgevind. Maar die probleem was natuurlik, dat die mense wat in die kloosters gaan bly het, of wat daar alleen in 'n grot gaan bly het die wêreld saam met hom gevat. Want die wêreld is nog in ons natuur, is nog in ons vlees. En die kloosters het verval, moreel verval. Dit het onder andere 'n plek geword waar kriminele skuilings gevind het van die gereg. En dit het ook, hulle probleem was natuurlik geweest dat hulle 'n celibaat lewe gelei het. Hulle het nie getrou nie. En daarom, baie van die goeie dinge wat uit die kloosters uitgekom het, is nie voortgesit in die nasate nie. So dit was 'n probleem. En dan, omdat hulle geleerd was, en omdat hulle tegnologies gevorderd was, het hulle ryk geword. En dit het gelei na allerlei ander sedesprobleme, luiheid en so aan, geldgierigheid. En daar was pogings gewees om die kloosters te hervorm, maar dit het ook platgeval met tyd. En die probleem, of ons nou persoonlik onsself probeer fisies afsonder, of in 'n klooster probeer afsonder, is dat ons die wêreld saam met ons vat. En die ander groot probleem natuurlik ook is dat dit ongehoorsaam was aan die opdrag van Jesus Christus, dat ons moet uitgaan en disippels gaan maak van die hele wêreld. Dit was die ander probleem natuurlik. Jy sien, ons is in die wêreld, maar ons moet nie van die wêreld wees nie. Ons moet daardie onderskeid maak. Jy sien, wat het Jesus gesê in Matteus 10 vers 16? Kyk daar so, hy sê, kyk, ek stuur julle so skape onder die wolwe in. Hy stuur ons. Wees dan versigtig soos die slange en opreg soos die duwe. Die werk wat Jesus Christus vir ons gegee het, is gevaarlike werk. Dit is werk in enemy territory, as mens so kan stel. Ons is nie van hierdie wêreld nie, maar ons is wel in die wêreld. Dan praat hy daarso van die luste van die vlees en luste van die oë. En dan praat hy van die grootsheid van die lewe. Nou, baie moet ons ook verstaan, wat hy daarvan praat, die grootsheid van die lewe, dit is daardie eer en status, wat ek van mense kan kry. Daardie dinge wat my hoogmoed voed, soos wat wêreldse sukses vir my sou bring. En net as ons dink aan die luste van die vlees, luste van die wêreld, luste van die oë, en dan die grootsheid van die lewe, dink aan 'n baie effektiewe advertensie. As jy na 'n effektiewe advertensie op televisie kyk, dan voer dit daardie dinge, is dit nie so nie. Jy dink aan 'n mooi nuwe kar, dan is daar aantreklike mense in hierdie advertensie, en daar word mooi natuurskoon dalk gewys, dalk ry die kar al langs die see, en of ander mense kyk na jou wat in die kar ry en dink, daai ou is so wonderlik. So dit voer hierdie dinge van die wêreld uit. Maar hierdie dinge, sê die Bybel vir ons, en sê Johannes hierso vir ons, is nie van die Here af nie. Ek dink Johannes het dalk gedink aan Genesis 3, nee, daar waar die val gebeur het. Daarso waar die vrou in versoeking gekom het, in vers 6, toe sien die vrou dat die boom goed was om van te eet, en dat hy 'n lus was vir die oë. Ja, 'n boom wat 'n mens kan begeer om verstand te verkry. En sy neem van sy vrugte en eet en gee ook aan haar man by haar, en hy het geëet. So hulle het geval vir die dinge van die wêreld, en vir die luste van die oë en die grootsheid van die lewe, om eer en hoogmoed en status en kennis van die wêreld te kry. Hierdie dinge is nie van die Here af nie. Sien, baie keer gaan hierdie dinge, daar's verskillende liefdes, of wat baie mense dink is liefde. Daar is ware liefde, wat is liefde tot God, en liefde tot my medemens. En dan is daar 'n wêreldse liefde, van liefde tot myself.
dat ek meestal omgee oor myself, en myself sal lief hê. Ek dink ons almal ken die ou liedjie van Whitney Houston, The Greatest Love of All. En so baie mense beskou dit as 'n baie mooi liedjie. Dit is dalk 'n mooi liedjie musikaal gewys. Maar ek wil net so 'n bietjie van die woorde vir ons lees. Ek wil 'n bietjie kan kyk wat sê sy daarso. Sy sê, I decided long ago never to walk in anyone's shadows. If I fail, if I succeed, at least I'll live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity. Because the greatest love of all is happening to me. I found the greatest love of all inside of me. The greatest love of all is easy to achieve. Learning to love yourself, it is the greatest love of all. Net jy al in jou lewe sulke twak gehoor. Dit is nie wat die Bybel vir ons leer nie. Dit is nie wat die Here vir ons leer nie. Hierdie is 'n klomp nonsens. Dit is dalk 'n mooi liedjie, maar dit wys vir jou weer eens die krag van musiek nie. Ons kan so maklik dink iets is mooi, maar ons besef nie mooi regtig wat dit sê nie, en ons meet nie mooi nie. Ons onderskei nie mooi nie. Ware liefde is nie na myself nie. Ware liefde is na God toe gerig en na my medemens toe gerig. Dit is ware liefde. So ek dink ons kan 'n bietjie stil staan en 'n bietjie selfondersoek doen. Dat ons elkeen 'n bietjie na onsself kyk. Dat ons elkeen vir onsself 'n bietjie die volgende vrae afvra. Nommer 1. Hoe dink ek oor sukses? Wat sou vir my wys dat ek suksesvol is in my lewe? Kyk ek na my besittings en my gerief? Is dit vir my belangrik hoe ander mense my sien? Of is 'n suksesvolle lewe 'n lewe wat gewy is aan God? Lê dit in my liefde vir hom en hoe ek daardie liefde uitleef aan my medemens? Of is dit gerig na my liefde vir myself? En wat sou die Here dink van my en van my lewe? Sal hy vir my eer vir my lewe of nie? Volgende vraag. Hoe dink ek oor die essensiële dinge van die lewe? So praat ek nou nie net van seksuele dinge nie, maar vir enige dinge in die lewe wat vir my mooi is, wat mooi is op die oog. Soos nommer 1. Wat maak iemand van die teenoorgestelde geslag vir my aantreklik? Wat maak daai persoon vir my mooi? As ek dink aan die woorde en die dade van daardie mense, wat maak dit vir my mooi of wat maak dit vir my lelik? En hoe meet ek dit? Volgens watse maatstaf meet ek daardie dinge? Derde vraag. Hoe dink ek oor spirituele dinge? As ek praat van spirituele dinge, dan praat ek van spiritualiteit in die algemeen. Wat die wêreld ook sou beskou as spirituele dinge. Beskou ek myself as 'n spirituele persoon? Hoe weet ek of my spiritualiteit God behaag of nie? Aanvaar ek enigiets wat vir my na godsdiens lyk as goed? Ek dink nou veral byvoorbeeld aan boodskapies wat ons sal ontvang, wat dalk 'n mooi prentjie of 'n mooi foto agter dit het, en daar is daar tekste opgeskryf en daar is dalk 'n Bybelversie daarso. As ons kyk na die dinge wat daar geskryf is, baie keer, as mens mooi kyk en mooi daarna gaan kyk, dan sal mens sien dat dit nie 'n Bybelse beginsel is. Baie keer dan lyk dit mooi en goed op die oog af. Maar hoe meet ek dit? Hoe weet ek dit? Daar is nommer 4. Of pas ek onderskeiding toe en meet dinge aan die woord van God? Dit is die vraag wat ons onsself moet afvra, en ons moet selfondersoek doen, myself afvra. Waar staan ek ten opsigte van wêreldse dinge? As ons gaan kyk na Johannes 15 vers 18 tot 21. Jesus sê, as die wêreld julle haat, moet julle weet dat hy my voor julle gehaat het. As julle van die wêreld was, sou die wêreld sy eiendom lief hê. Maar omdat julle nie van die wêreld is nie, maar ek julle uit die wêreld uitverkies het, daarom haat die wêreld julle. Onthou die woord wat ek vir julle gesê het, 'n diensknegt is nie groter as sy heer nie. As hulle my vervolg het, sal hulle julle ook vervolg. As hulle my woord bewaar het, sal hulle julle woord ook bewaar. Maar al hierdie dinge sal hulle aan julle doen terwille van my naam,
omdat hulle hom nie ken wat my gestuur het nie. Goed, so kom ons kyk na die laaste versie van ons teksgedeelte. In 1 Johannes 2 vers 17 staan daar: En die wêreld gaan verby en sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. Sien, hierdie wêreld gaan verby. Of dit vir my persoonlik is, en of dit is wanneer Jesus weer kom en 'n einde maak. Hierdie wêreld gaan verby. Dit is 'n damp. Dit is soos 'n stoffie in die lug. Dit gaan verby. Dit is 'n wasem. En dan wag die ewigheid. Dan wag die ewigheid vir elkeen van ons. Ons eie persoonlike einde is naby. Waar sal my prioriteite dus wees in hierdie lewe? Aangesien hierdie lewe so van korte duur is. As ons gaan kyk daarso na Matteus 6, vers 19 tot 21, ons het dit alreeds gelees. Moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde, waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel nie, en waar diewe nie inbreek en steel nie. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Sien wat ons in hierdie wêreld doen, en hoe ons leef in hierdie wêreld, maak 'n verskil. Dit het 'n impak. Maar daardie impak is opgesluit in die ewigheid. En dit is waar ons gedagtes moet wees. Dis nie in hierdie wêreld nie, nie deel van hierdie wêreld nie. Maar in hierdie wêreld, maar nie van hierdie wêreld nie. Dit is hoe ons moet leef. En dit is die vraag wat ek met myself moet afvra. Dus hoe gaan ek vandag leef? En watse wêreldse dinge gaan ek vasleef? Of aan watter dinge van die Here gaan ek vasleef? Tot sover. Amen. Kom ons bid saam. Liewe Vader, dit is baie keer vir ons nie maklik om die woord te hoor nie. En baie keer dan kyk ons na onsself en ons kyk na die manier hoe ek leef en hoe ek optree, wat vir my mooi is en wat vir my lelik is en wat vir my lekker is en wat vir my nie lekker is nie. En ek sien dat dit nie in lyn is met u woord nie. Dat dit nie in lyn is met wat u van my verwag nie. Help my, liewe Here, om dit raak te sien eerstens, om dit nie te ontken nie, om eerlik te wees met myself, om dit te trotseer, maar om dan ook 'n verandering in my lewe te maak. Wil U my help deur die Heilige Gees om dit te doen? Lei ons om te lewe soos wat U van ons verwag. Help ons om eerstens kinders van U te wees, maar help ons omdat ons kinders van U is, dat ons nie kinders van hierdie wêreld sal wees nie. Help ons om liefde uit te leef tot teenoor almal daar buite, deur vir hulle 'n voorbeeld te wees, dat ons Christus in ons lewens het. Wil U ons ook help dan om U evangelie uit te dra aan alle mense, dat ons getrou sal wees aan die opdrag, Here Jesus, om U evangelie uit te dra en disippels te maak. Help vir ons om dit nie op 'n veroordelende en 'n lelike manier te doen nie, maar dit in liefde te doen. Dat ons mense sal beïnvloed deur die Heilige Gees, dat hulle nader aan U sal beweeg. Wees asseblief met ons vandag, bewaar en beskerm en lei ons. Ons bid dit alles net in Jesus se wonderlike naam. Amen. So julle, ek hoop julle het 'n lekker dag verder. Mag julle geseënd wees. Ons gaan nou Woensdag aand 7:00 as ek reg onthou, Woensdag aand 7:00 gaan ons dan 'n samekoms hê deur Google Hangouts. Ek het dit op die boodskapie daarvan gestuur. As jy 'n Gmail rekening het, stuur dit asseblief vir my, dan kan ek jou ook uitnooi. En dan sal ons kyk hoe gaan dit. Ons weet nie hoe dit sal gaan nie, maar ons kyk hoe gaan dit, dat ons dalk as 'n gemeenskap hier saam kan kom, 'n bietjie meer informeel kan wees, en ons sal dan 'n bietjie kyk na die woord van die Here. Hoop om julle daar te sien. Lekker dag verder. Totsiens.